Die jong boer vra vir die ou boer, terwyl hulle met blydskap na die goeie oes loer. Hoe kan ek ook so suksesvol raak soos jy en ook so 'n goeie oes kry? Ooh, die ou boer praat niks en rol net sy mouwe om. Ooh, hy rol net sy mouwe om. Ooh, hierdie is die raad van 'n ou boer, 'n ou boer, ou boer. Die jong boer vra vir die ou boer, nou kry jy jou damme so vol, terwyl hulle oor die plaas rol. Hoe bestuur jy jou water so in hulle, en watter raad het jy vir meer insig? Die ou boer praat niks met sy bot toe, haal hy sy hoed af en kyk na boontoe. Ooh, hy kyk na boontoe. Ooh, hierdie is die raad van 'n ou boer, 'n ou boer, ou boer. Die jong boer vra vir die ou boer, hoe kry jy dit reg dat jou trekker so lang kry, terwyl hulle stap deur die landery? En wat moet ek doen om my ry goed in stand te hou? Die ooiboer praat niks en wys net sy hande. Ooh, hy wys net sy hande. Ooh, hierdie is die raad van 'n ou boer, 'n ou boer, ou boer. Vra vir die ou boer, hoe kry jy jou vrugte so perfek, terwyl hulle stap na die boer deur die hek? En wat is jou grootste raad vir my? Die ou boer draai stadig na jong boer, sit sy hande by mekaar en sak op sy knieë. Ooh, hy sak net op sy knieë. Ooh, hierdie is die raad van 'n ou boer. Ooh, hierdie is die raad van 'n ou boer, 'n ou boer, ou boer. Vra vir die ou boer, nou wat beteken dit alles? Die ou boer praat in 'n sagte stem en sê, my seun, 'n goeie begrip het net 'n halwe woord nodig. Werk hard en vat voor, hou jou oë op jou saligmaker, wees dankbaar in geloof. Laat die merke op jou handeboek dele spreek, glo in God en bly altyd net bidend, jong man. Ooh, dit is die raad, die raad, die raad van 'n ou boer. Hierdie is die raad van 'n ou boer.